Hallo en welkom. Goed, kom ons spring dadelik weg met 'n mediese deurbraak wat regtig besig is om alles te verander oor hoe ons siektes, ja, binne in ons eie liggame sien. Stel jou net vir 'n oomblik voor. Wat is ons 'n ramp wat wag om te gebeur binne in jou are kon raak sien? En jou die kans kon gee om dit te stop, nog lank voor dit enigins 'n probleem word. Wel, dis nie meer iets uit 'n wetenskapsfiksiefliek nie. Dis die belofte van wat ons molekulêre beelding noem. Maar om te verstaan hoekom hierdie so 'n massiewe sprong vorentoe is, moet ons eers so 'n bietjie terugkyk na die beperkings van die ouer tegnologie. Jy sien, die ou skanderings kon ons wys wat daar is, maar hulle kon ons nooit regtig vertel hoekom dit gevaarlik is nie. Kyk, konvensionele skanderings soos CT en MRI skanderings, hulle is briljant om vir ons die anatomie te wys, die grootte en die vorm van jou are. Maar hulle is heeltemal blind vir die gevaarlike biologiese aktiwiteit wat eintlik tot 'n ramp lei. Dis soos om na 'n padkaart te kyk. Jy sien die paaie, maar jy sien nie die ongeluk wat besig is om te gebeur nie. So, hoe sien ons daardie onsigbare vuur? Wel, die antwoord lê in 'n ongelooflike slim samesmelting van twee heeltemal verskillende tegnologieë. En saam laat hulle ons toe om nie net die struktuur te sien nie, maar ook die funksie. Alles skop af met 'n inspuiting van 'n baie spesiale spoorder, 'n radiofarmaseutiese middel. Dink daaraan soos 'n klein GPS-baken wat spesifiek soek na plekke in die liggaam waar daar moeilikheid is, waar daar siekteaktiwiteit is, en dan gaan dit en bondel daar saam. Hierdie hele proses staan bekend as 'n PET-skannering en dit laat ons toe om presies te sien waar die liggaam oor tyd werk. Die spoorder, wat dikwels 'n tipe suikeranaloog genaamd FTG is, word opgeslurp deur selle wat hoop energie gebruik, soos selle wat ontsteek is. Die skandeerder tel dan hierdie synes op en bou 'n soort hittekaart wat vir ons die presiese ligging van daardie inflammasie wys. Maar hier's die ding. Op hul eie vertel hierdie skanderings net die helfte van die storie. 'n PET-skandering is ongelooflik goed om siekteaktiwiteit op te spoor, maar is nogal vaag oor presies waar in die liggaam dit gebeur. Aan die ander kant gee 'n CT-skandering vir ons 'n haarskerp anatomiese padkaart, maar dit sê niks oor wat op daardie paaie aan die gang is nie. En dis presies hier waar die ware towerkrag gebeur. Deur die PET en die CT-beelde saam te smelt, kry ons die volledige prentjie. Ons sien nie net die brandpunte van inflammasie nie, ons sien presies waar daardie brandpunte binne in die struktuur van die are sit. Dis die perfekte kombinasie van funksie en vorm. OK, kom ons maak dit prakties. Kom ons kyk hoe dit werk in 'n regte situasie, soos die voorkoming van hartaanvalle. Dis hier waar hierdie tegnologie letterlik lewens kan red. En hier is die deurslaggewende punt wat jy moet verstaan. Die grootste gevaar is nie noodwendige are wat stadig en geleidelik vernou nie. Nee, die bare gevaar kom van wat ons die kwesbare plate noem. Dis daardie gedenkplate wat aktief ontsteek is en 'n baie hoër risiko het om skielik oop te bars, 'n bloedklont te veroorsaak en dan die bloedvloei heeltemal af te sny. Die uitdaging was nog altyd, hoe identifiseer ons hulle? Kyk nou mooi hierna. 'n Gewone CT-skannering, dit wys dalk net 'n bietjie verkalking. Dis basies maar net ou littekens. Maar die PET/CT-beeld, dit onthul die verborgde gevaar. Daardie helder gloed van die FTG-opname wys vir ons die aktiewe, gevaarlike inflammasie wat binne in daardie selfde plaat skuil. Dis die teken van 'n werklik kwesbare, gevaarlike letsel. En dis nie net 'n teorie nie, die navorsing staaf dit. Een van die vroeë studies het gewys dat FDG-opname 27% hoër was in die karote slagaar van pasiënte wat sopas 'n TIA of 'n mini-beroerte gehad het. Dit het 'n direkte, meetbare verband getoon tussen die inflammasie wat ons op die skannering kon sien en 'n werklike kliniese gebeurtenis. Wat hierdie tegnologie selfs nog kragtiger maak, is dat die twee skanderings nie altyd dieselfde storie vertel nie. En dit op sigself is veelzeggend. Jy sien, verkalking op 'n CT dui op 'n ou chroniese proses. Maar daardie FTG-aktiwiteit, die inflammasie, dit kan kom en gaan. Dis 'n teken dat die siekte op daardie presiese oomblik aktief en dinamies is. En die toepassing stop glad nie by die hart se are nie. Hierdie tegnologie is besig om die spel te verander vir 'n hele rits ander vaskulêre toestande. Dit word nou gebruik om alles te diagnoseer en te bestuur, van aneurismes en vaskulitis tot selfs lewensgevaarlike infeksies en chirurgiese oorplantings. In elke liewe geval gee dit dokters die vermoë om die onderliggende inflammatoriese proses te sien, wat hulle toelaat om vroeër en baie meer doeltreffend as ooit tevore in te gryp. So, waarheen is hierdie ongelooflike tegnologie volgende op pad? Wel, die toekoms lyk selfs nog skerper en nog meer insiggewend. Die tegnologie word net vinniger,
veiliger en, ja, selfs meer presies. Ons sien al die ontwikkeling van PET-CT-skandeerders wat nog beter beelde gee sonder die straling van 'n CT. En terselfdertyd word daar nuwe spoorders ontwerp om nog meer spesifieke molekulêre teikens te gaan soek. Dit maak regtig die deure oop vir 'n heel nuwe era van voorkomende medisyne. En dit bring ons by die laaste belangrike gedagte, hierdie verskywing van siekte behandel nadat dit gebeur het, na die ware voorkoming daarvan, dit is die uiteindelike belofte van hierdie tegnologie. Dit gaan alles daaroor om die onsigbare te kan sien en in die proses die toekoms te verander. Dankie dat jy saamgeluister het.